gaan. Regtig? Wel. Eendag, lank, lank gelede, was dit Tant Miems se verjaarsdag. En boer Stefans wil haar vir haar ietsie gekry het wat sy nog nooit gekry het daar vir haar verjaarsdag nie. Alice het by Tant Miems kom kuier. Want Alice is so nuuskierig. Sy wil altyd weet hoe lyk ander mense se persente en sy wil dit oopmaak voor ander mense dit oopmaak. Ken julle iemand wat so nuuskierig is? Alice. Ja. Ja, Alice. Is jy so nuuskierig? Ja. Wel, boer Stefans kom by die huis aan. Toe hy met sy bakkie stop met sy vol by vol voor die deur. Toe kom Alice uitgehardloop. Oupa! Wat het jy vir ouma gekry? Maar daar's 'n boksie. Sy gryp daai boksie van oupa se voorsitplek af en sy skud hom. Koet, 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 koet. Oupa sê, "Wow!" Boer Stefan sê, "Nee, wow! Versigtig met ouma se persent. Oupa kan hy breek." Ja, seker, maar wees versigtig met ouma se persent. Ja, Alice is nuuskierig. Sy hardloop dadelik met daai boks na ouma toe, maar sy skud hom nog steeds. Koet, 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 soos sy hardloop. Sy bars deur die deur. Ouma Mimsie, kyk jou persent. Kyk, maak oop, ouma, maak oop, maak oop, maak oop, maak oop, maak oop. Ken julle iemand wat so is? Ek. Tant Miems. Sy moet daar op die bank sit. Alice spring haar onderste bo. Boer Stefans kom in. My skattie, wag voor jy oopmaak. Maar raai wat? Alice jaag vir ouma aan. Julle. Tant Miems maak oop. In daai boks is daar 'n klein appie. Sy oogies kyk so middel toe. En sy dink sy sien sterretjies om sy kop, want Alice het daai boks mos verskriklik geskit. Daai aapie se armpies is so lom en sy sê so, sê daai apietjie. Alice kyk. O, 'n poppie! Maar sy wil daai aapie gryp, maar dadelik is ouma Miem soos, "Wow, Alice! Hierdie is nie 'n poppie nie, dis 'n regte aapie." En daai aapie kyk vir Alice en hy weet hierdie klein dogtertjie is seker net moeilikheid. Want hy het gehoor dit is sy wat daai boks skud. Toe sy nie kyk nie, vat hy haar ponytail en hy skud hom. Skree daai aapie, hele haar ponytail wip rond soos 'n resiesperd se stertjie. En dadelik dink Alice, "My maatjie!" Maar nee, dis ouma se persent. Sy vat die aapie, dan Miem sit hom op haar skouer en dadelik vra sy vir boer Stefans, "Wat maak ek met so 'n aapie?" Die arme dingetjie. En boer Stefan sê, "My vroutjie, hierdie is 'n spesiale huishulp apietjie. Die winkel sê hierdie aapie se spesialiteit, kan julle so groot woord sê? Ja. Spesialiteit. Dis is so superpower, is soos 'n spesialiteit. Ja, dis iets waarin jy baie goed is. Wat is dit? Spesialiteit. Is kook. En dadelik dink dan Miems, ek wil nog altyd iemand gehad het wat my help koop. Kom ons gaan kook nou. Ek bring nou vir julle 'n koek. Julle, Tant Miems gaan verjaarsdagkoek bak. Wil julle verjaarsdagkoek hê? Ja. Wag tot jy verjaar. Tant Miems is daar weg. Alice wil net saam gaan. Ja! Maar daai aapie kry weg hier in Tant Miems se hare. Later is het so gekoek. Hare is so de mekaar en Alice besluit sy en oupa gaan maar buitekant kuier. En sy kan nie wag nie want sy hou van koek. Julle, Tant Miems moet daai kombuis toesluit en sy en die apies daar binne-in. Sy die meel? Wat kom nog in koek? Eiers. Eiers, melk, kakao, Versiersuiker. Versiersuiker. sjokoladegeersel is kakao. Daar's versiersuiker. Sjokolade. Daar is Sjokolade. Jelly. karamel treat. Hou julle van karamel treat? Kersies, julle en daai apies se doodstil op daai bank. En ouma vat die boekie, die aapie se boekie, en ou die boekie sê vir die aapie net wat wil hê hy moet doen. Sy naam? Wat is die aapie se naam? Katte. Nee, Koeke. sy naam is Moeksie. Mixie. Moeksie die aapie. Julle, dan Miem sê, Moeksie, kry die meel. Moeksie staan op. Hy vat die meel vas. Twee armpies om die pak en hy squeeze. Pff, bars daai pak bo oop. Maar die meel vlieg daar tot teen die dak. Dis 'n groot wolk en jy hoor net. Hoe's die aapie? Tant Miem soos, "Woah, help ons hierso. Moeksie, gryp die eiers." Julle. Moeksie gryp daai eiers. Sy sê, "Moeksie, jy moet nou versigtig wees." Sy vee die meel binne in 'n oranje mengbak en sy sê vir Moeksie, "Breek nou die eiers hier binne-in, maar versigtig hoor." Moeksie vat die eiers. Hy stap tot by die bak. So netjies en tant Miems weet, ag hierdie gaan sommer sonder enige ongeluk gebeur. Versigtig stap hy tot by die bak. En toe slat hy daai eiers te mekaar. Wap! Trek daar twee eiers. Tant Miems het 'n beker, maar sy gryp twee eiergele daar. En die doppies is in en dog, o, Moeksiekie. Sy sê, "Moeksiekie, kom ons probeer nog. Gooi vir my 'n koppie suiker by die meel." Hy kry daar 'n koppie, skep hom vol suiker, wap, en hy gooi hom. O, oh, dis net suiker. Suiker is oor tant Miem se hare, suiker is oor die blad. En wat dink Moeksie? Hy het alles reg gedoen. Moeksie sê vir tant Miems, "Ons maak koek, nou die melk." Daar is Moeksie uit by die venster. Sy dink nou, waartoe gaan hy? Hy gaan die koeie gaan melk. Toe sy by die venster uit kyk, toe hoor sy moo, moo. Daar's Moeksie, julle. Elke handjie klou 'n spientjie en ook sy potjies. Wakka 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 wakka, maar hy skud hom rond. Daai koei se eier maak so soos 'n waterballon wat besig is om deur die lug te trek. Maar kyk, dis net melk wat spuit. Ou Alice sien, "Woe, die aapie! Oupa, die aapie maak 'n spreier. Kom ons gaan speel aan die spreier." Boer Stefans wil help, maar hy kry net melk in die oë en die bees staan "Moo!" En klein Moeksie is soos "Kak kak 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 kak." Julle, wragties, hy kry 'n koppie melk uit daai koei uit. Hy hardloop met daai melk terug in die kombuis in, maar sy potjie gly oor die meelerige toonbank en hy beland saam met daai koppie melk binne in die mengbak. Nou is dit daai aapie. Tant Miem skrik. Sy stamp per ongeluk die pink kleursel binne in daai bak in. Pff, nou is daar pink deeg. En Moeksie, hy spartel so om uit te kom. Wah! Sy beentjies en sy armpies klop. En dit skop en dit spat en al wat hy doen, hy meng die meel. En dan Miems dink, "O, jou oulike dingetjie." Kyk. Toe daai meel klaar is, toe begin hy koud kry want hy is nou nat. So toe sy die meel in die oond sit, raai wat doen Moeksie? Hy klim saam in die oond. Daar sit hy in die koekbak. Tant Miems weet van niks. Hy is daar teen die venster en hy klop. Tok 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 tok. Dan Miems dink, wat nou? Tok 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 tok. Waa! Skree hy aap, hele sy ruk daai koekbak oop. Hy klim uit. Nou moet sy hom skoon kry. En nou is daar aapie spore in die deeg. Maar sy dink, ag tog, wie gaan hierdie plek skoon maak? Sy maak die deur toe, nou begin sy daai aapie spuit. Maar aapie dink, speeltyd. Hy hardloop en nou raak die deeg taai. So raai wat kan hy doen met sy taai potjies? Hy kan muur klim. En nie net dit nie, hy kan onderste bo teen die dak hardloop. Links, regs, oor daai kombuis en as hy die lig sien, gryp hom vas en hy swaai. Waa! Skree hy en Alice staan buite by die venster en sy sien hoe lekker ouma Miems en ou Moeksie speel. En wat maak sy? Sy klouter ook in. O, gatsie, maar sy gly daar in die water, in die meel. Sy val nog 3 eiers plat en 'n hele blik kakao spat om. Pff. En ouma dink net, hierdie kombuis is chaos. En alles boer Stefan se slim plan om my 'n kook-aapie te kry. Hierdie aapie kan glad nie kook nie, maar ping! Gaan die klokkie van die oond af. En die aapie stap net die deur toe, hy maak oop. Oh, julle! Haal hy nou daar, versigtig met warm lappies, 'n wonderlike koek uit. Daai koek het so groot gereis, toe hy hom uithaal, staan hy so hoog soos die aapie. Alice kyk vir daai koek, sy dink, wat? Daai aapie, hy gryp daar versiersuiker En botter en hy klits se ding bymekaar. Hy smeer daai koek vol versiersuiker. En hy sien Smarties. O, Smarties! En hy begin gooi. Jelly tots en hy gooi daai koek vol jelly tots. Julle, dit is net Smarties en jelly tots en sjokolade. En Cherries. hy sê, "Kyk hierdie groot kars." Ja! En hy druk 'n Vienna bo in daai koek in. En hy soek 'n toutjie. Waar is hy toutjie, ouma? Hy vat 'n vlam, julle, maar hy brand daai worsie pikswart. Dan Miem dink, "O nee, net nie Vienna in die koek nie." Boer Stefans kom toe in. Hy dink, "Hey, julle steek al die kersies aan sonder my. Geluk, liewe Miemsie." En daai aapie begin te dans. Jee, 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 maar sy voet gly. Hy land gesig eerste binne in die koek. En toe hy hom uittrek. Daar's daai oogie so groot. En hulle kan nie weer toe gaan nie, want hulle plak vas met die versiersuiker. Op sy neus sit 'n jelly tot vas. Alice gryp daai jelly tot en sy hap hom van sy neus af. En boer Stefan sien die chaos en hy dink: "O gatsie, dan Mimsie, ek sien hierdie aapie het lekker koek gebak, maar dis 'n groot gemors. Wag, ek gaan ry gou, ek kry gou vir jou 'n skoonmaak aapie." Maar met dit het tant Miems dadelik weggehardloop. Want sy's nie lus vir 'n groter chaos nie. Maar daai aand, na potte geklap het, julle moppe het geswaai, is daai kombuis silwer skoon. En in die middel van die tafel staan 'n verskriklike groot pink koek met aapspoortjies in. Daar's een aapie met 'n kop toe kop, dis die skoonmaak aapie. Langsaan is daar 'n aapie met twee jelly tots op sy kop, vol versiersuiker. Lyk my of hy skoon gemaak het nie. En daar is 'n regte egte kersie, nie eers 'n Viennaatjie binne in daai koek nie. En hulle kon vir tant Miem sing. En sy het uiteindelik lekker verjaarsdagkoek geëet.